Baie welkom by Sabbat School Les. Ons kyk hierdie week na les 12, Daniël hoofstuk 11. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Graag stel ek ons paneel aan julle voor. Ons het vir Rian de Lange hierso, die polisieman, en die hoofouderling hierso in Welkom Kerk. Aan my regterkant het ons die assistent tesourier Marieke Keen in die Virginia Kerk en ook student derde jaar onderwijs. Baie dankie dat julle ouens saam met ons is. Het is altijd lekker om die woord van die Here saam met julle studeer. Baie welkom aan ons camera crew daar agter ook. Baie dankie vir julle harde werk en julle toewijding. Soos altyd sê ons ook weer dankie vir die welkom Seeweling Adventiste Kerk, waar die kerk vir ons beskikbaar stel vir die opnames. Ek wil net noem, die van julle wat nie 'n lesie het nie, ons los 'n skakel hieronder met 'n skakel na die sabbatskool lesies, spesifiek in hierdie skakel sal wees les 12. Gaan klik daarop en u sal het in PDF vorm kry. Maar voordat ons begin met hierdie weekse les, kom ons buig ons hoofde en ons vraag God se seën. Hemelse Vader, baie dankie weer eens vir die voorreg om die woord te studeer en waar ons kyk na hierdie baie belangrike eindtyd gebeure in u woord, wil ek u vra dat u ons sal help om te verstaan wat u woord vir ons sê. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Amen. Ons geheue teks is Daniël 11 vers 35 en het sê die volgende: Dan sal die vervolging party van die verstandige leiers tref, sodat die volk gelouter, gesuiwer en gereinig kan word tot die einde toe, want die einde is klaar bepaal. Nou ons kyk hierdie week na Daniël hoofstuk 11. En Daniël hoofstuk 11 was nog altyd van my kopseer gewees. Hy het verskriklik baie inligting. En dit vat lank om elke ding op sy plek te kry, en daar is party van die goeders wat in Daniël 11 genoem word, wat is nog nie regtig 100% verstaan nie, of kyk waar het kan inpas nie. Maar as ons in gedagte hou, dat Daniël 11 in parallel met Daniël 2, Daniël 7, Daniël 8 en Daniël 9 is, dan sal dit vir ons baie makliker wees, sodat ons kan vaststel wat se tyd hierin verbonde is. Hulle sê hierso is 'n paar dinge wat ons na moet kyk. Hulle sê eerstens, begin Daniël 11 met die Persiese koninkryk. En hy praat van die koning van die noorde wat die aanval op God se heilige berg loods. En dan vertel het ons van op een volgende oorlog tussen die koning van die noorde en die suide, en wat se invloed dit op die kinders van God het. En dan derdens sluit hoofstuk af op 'n goeie noot, soos het ons al gesien het in Daniël 2 ook, wat eindig op 'n goeie noot, die rots wat kom, dis God se koninkryk. In Daniël 7 is dit die seun van die mens wat die koningskap ontvang. In Daniël 8 en Daniël 9 is dit waar die heiligdom deur die Messias, ons priester, gereinig word. So, net soos die vorige hoofstukke, eindig hoofstuk 11 ook op 'n positiewe vlak. Maar Daniël 11 gaan oor dieselfde koninkryke wat Daniël 8 en Daniël 9 oor gaan. Daniël 2 en 7 ook, maar hier is die eerste koninkryk van Daniël 2 en Daniël 7 wat Babylon was, word nie genoem nie. Net soos in Daniël 8, want toe was Babylon deel van die geskiedenis, nie meer die toekoms. Reg? Dit bring ons dan by Sondag, maar voor ons aan Sondag toe gaan, wil ek net hierdie laaste gedeeltekie, hierdie laaste sin op Sabbat van les 12 lees. Het sê, hierdie positiewe slot beteken die einde van die boosheid en die vestiging van God se ewige koninkryk. Amen. Nee? Mag dit vandag wees. Ok, Marieke, Sondag. Reg, Sondagse gedeelte, die opskrif sê vir ons profeseë oor Persië en Griekeland. Nou, die gedeelte wat hier wil hê ons moet lees is Daniël 11 vers 1 tot 4, en ek gaan dit gou vir ons lees. Daniël 11 vers 1 tot 4. En ek in die eerste jaar van Darius die Meder het ek opgetree as 'n versterking en beskutting vir hom. En nou sal ek jou die waarheid te kenne gee. Kyk, nog drie konings sal opstaan vir die Perse.
En die vierde zal groter rijkdom verwerf als allemaal. En als hij sterk is die sy rijkdom, zal hij alles in beweging brengen tegen die koninkrijk van Griekenland. Dan zal het dapper koning opstaan, wat groot heerskappij zal hee, en zal maak net soos hij wil. En als hij opgetree het, zal zijn koninkrijk verbreek word en na vier windstreken van die hemel verdeel word. En dit zal niet aan zijn nakomelinge behoort en nie wees soos die heerskappij wat hy gehad het nie. Want sy koninkrijk sal verwoes word en nie aan hulle behoort nie, maar aan ander. Ek dan vraag vir ons nou wat gebeur hier, wat de mens aan sommige van Daniel se vorige profetie laat dink. Ek nou hierso, is dit wel Gabriel vir Daniel, sê dat daar drie konings vanuit Persie gaan verhuis. Okay. En dat daar ook dan een vierde gaan verhuis. En ek dat die eerste drie is wat na Kores gekom het. En dit is, hulle sê ons hier so in die lesie, die eerste een was Cambyses, wat van 530 tot 522 voor Christus geregeer het. Dan was dit valse Smerdes, wat van 522 voor Christus geregeer het. En dan Darius die eerste, wat 522 tot 486 voor Christus geregeer het. En dan kom ons nou by die vierde koning. Die vierde koning, sy naam is Xerxes. En hy word ook in die Bijbelboek Esther, word hy nou verwijs as Ahasveros. En hy was baie ryker gewees as enige van die ander gewees. Hy was uitraardig, hy was skatryk gewees, as mense dit so kan sê, in vergelijking met die drie konings wat voor hom was. Yes. En nie net dit nie, hy het ook opgestaan teen die Grieke. Hy het gegaan om oorlog te voer teen die Grieke. En hy het 'n groot militaire mag gehad. Ja. Hulle het die oormag gehad. En hy het gegaan om Grieke aan te val. En ten spyte van die feit dat hy so 'n oormag gehad het, dat sy leer so sterk was, het hulle dit nie reg gekry nie. Hulle het geval daarin om Grieke oor te kan neem. En daarom sê dit dat dis nie moeilik vir ons om dan nou 2 en 2 bekaard sit en te besef dat dit wat die koning wat in Daniel 11 vers 3 na verwys word, is Alexander die Grote. As mens dan nou ook dan nou kyk na die vorige lesse, kan mens sien dat die eienskappe gaan so hand in hand. Daarom kan ons sê, dit is Alexander die Grote. En hy het destyds die opperheerser van die antieke wereld geword. Maar ongelukkig op die ouderdom van 32 jaar oud, hulle sê, dit is miskien oor 'n drankprobleem, wat hy van alkoholvergiftiging dood is, ek is nie seker nie, maar op die ouderdom van 32 is hy oorlede. En dit is net toe hy op sy sterkste punt gekom het, toe sy oorlede. En sy koninkryk is toe nou, omdat hy nou nie een nageslag gehad het, 'n vrou of kinders nie, is dit onder sy vier generale verdeel. Yes. En die, hulle sê vir ons hier so hoe dit verdeel is. Ok, sy eerste generaal, Seleucus, is oor Syrië en Mesopotamië aangestel. Die tweede een, Ptolemeus, is oor Egypte aangestel. Lysimachos is oor Thrasie en dele van Klein-Asië aangestel. En dan Kassandros is oor Macedonië en Griekeland aangestel. Dan bring het ons by die tweede vraag wat lief ons vraag, wat hulle sê vergelijk Daniel 11 vers 2 tot 4 met Daniel 8 vers 3 tot 8 en vers 20 tot 22. Hoe help al hierdie tekstverse een mens om te bepaal dat Alexander die magshebber is wat hier beskryf word? So in Daniel 8, ek gaan dit nou nie vir ons gaan lees nie, want ons het al vorige lesse gedoen, maar net, ek gaan ons net so weer een recap gee, of want ons het weer kan onthou woord gaan. Daniel 8 vers 3 tot 8 is waar het praat van die skaapram en die bokram. Okay. Waar het praat van die skaapram met die twee horings, en wat die een hoor is die ander een, en dan kom daar 'n bokram met een horing. Dit is waarvoor hy dan daar praat. En in Daniel 8 vers 22, en soos wat ons geweet het, Daniel 8 vers 3 tot 8, in die vorige les het ons gesien, dat daar praat het van die Meders en die Perse, en hierdie bokram is dan nou Griekeland. Griekeland, yes. Dankie. Is dan nou Griekeland, Alexander die Grote, wat hier hy horing voorgestel was. Yes. Dan kom ons by Daniel 8 vers 20 tot 22, waar die Meders en die Perse letterlik by die naam genoem word. Ja. Hulle word letterlik by die naam genoem. En Daniel 11 vers 2 tot 4 is dus duidelik die koning van die Meders en die Perse, as ons na vers 4 kyk. En as hy opgetree het, sal sy koninkryk verbreek word en na die vier windstreke van die hemel verdeel word. Soos ons weet, die bok, ram, wat Griekeland verteenwoordig het, sy een horing het afgeval net toe het op sy sterkste gekom het en daar het vier horings uitgekom wat in die vier windrigtings gewys het. Yes, hier word dieselfde gebruik. En hier word precies dieselfde gebruik.
En daarom kan ons sê, okay, dit verwys na Alexander die Grote. Ja. En sy koninkrykse verdeling. Ja. En dan vraag nou vir ons hierso, wat kan ons uit die verskillende name, datums, plekke en historiese gebeure leer? Okay, en eerstens kan men sien dat die profesie word vervul net soos God se getrou boodskapper wat die Bybel is, vir ons gesê het. Amen. Dit gebeur. Amen. Soos wat het gesê is, dit gebeur. Dit val nooit nie. Tweede, ons kan dan sien dat God ook Heer van die geskiedenis is. Soms lyk het asof op een volgende regerings en heersers en politieke mense en sulke goeders, asof dit is wat alles die uiteenloping van wat gaan gebeur, beheer. Maar die Bybel hierso wys ons dat God is altyd in beheer. Amen. Dat maak nie saak wat nie. En hy die verloop van die geskiedenis volgens sy volmaakte plan bepaal. Amen. En dat op die einde van die dag dit gaan lei tot die uitwissing van die bose en die daarstelling van God se ewige koninkryk. Amen. Prys die Here daarvoor, né? Dankie tog. Maandag. Is daar nog iets wat jy wil sê by Sondag? Eindelijk meer oor Sabbat se gedeelte, yes, wat ons daai laaste stukkie van daai tekst, geheeteks, is so mooi, want yes, hy sê, want die einde is klaar bepaal. Amen. En hierdie voorspellings dui tot die einde toe. Yes. En hy sê, die einde is klaar bepaal. So God se kinders, wat sy woord bestudeer, weet precies wat gaan gebeur. Amen. En, ons en kan hoop, hè. Ons het hoop. Amen. En dit moet ons krag gee om staande te bly. Maak nie saak hoe die wêreld om ons in duie stort nie. Amen. Ja, maandag se gedeelte profeseë oor Sirië en Egipte. En dan sê hulle ons met Daniël 11 lees vers 5 tot 14 toe en dan vra hulle wat gebeur hierso. En nou in kort, ons gaan nou ter wille van tyd omdat die tyd ons altyd inhaal gaan ons nie hierdie gedeeltes lees nie, maar dit is 'n oorlog wat ontstaan tussen twee van Alexander se grootste, sy sterkste twee generaals, namelijk die een wat ons nou gesien het, wat Sirië kry, Seleucus, en dan die tweede een, Ptolemeus, wat beheer gehad het oor die suidelike gedeelte, namelijk Egypte en daai area. Typologies, ons gaan nou nie na die typologiese gedeelte vandag kyk nie, ons gaan na die geskiedkundige gedeeltes kyk, maar typologies ook, sal ons weet dat na die noorde, verwys baie na God, want hy praat van koninkryk. Sy koninkryk is in die noorde, ek weet daar is tot 'n lied in die wat ons sing in Afrikaans van Sion in die noorde en so aan, so dit typologies verwys het na die noorde en die syde wat Babylon nou is, wat altyd teen God oorlog, maar hier gaan ons na die geskiedkundige gedeeltes kyk, so hulle sê vir ons dat die twee generaal Seleucus is oor Sirië wat in die noorde is en Ptolemeus is oor Egypte wat dan nou in die suide is en die oorlog wat hulle teen mekaar stry en dan sê hulle, die meeste Bybelstudente sien die oorlog tussen die twee konings van die noorde en die van die suide as die vele oorlog wat destyds tussen hierdie twee dinasties gevoer is en volgens die profeë is daar nou een poging wees om die twee dinasties deur ondertrouwery te verenig, so net soos wat voorspel is met die tone of die voete van klei en yster wat ook sal probeer deur ondertrouwery, het hulle dit hier ook probeer. En as jy die geskiedkundige boeke gaan lees, dan sê hulle vir ons daarso, hier historiese bronne dui daarop dat Antiochus 2 Tios, die kleinseun van Seleucus 1, met Bernice, die dogter van die Egiptiese koning Ptolemeus 2 Philadelphus getrou het. Die ooreenkoms het egter nie gehou nie en die konflik wat 'n direkte uitwerking op die volk van God gehad het, is sommer gou weer hervat. En dan sê hulle hoofstuk 11 handel dus oor 'n aantal belangrike gebeure wat God se kinders in die eeue na die profeet Daniël se raak. So hierdie profesie is weer eens gegee dat God se kinders kan weet wat vir hulle voor lê en wat hulle te wagte kan wees. Dan vra hulle daar, sê hulle verder op, nie wonder 'n mens waarom die Here al hierdie dinge in die fynste besonderhede voorspel. Oor alle lande oorloë en koninkryke wat mekaar die stryd aan sê en dit om beheer oor 'n bepaalde wêrelddeel te kry. Toch is die rede eenvoudig, omdat hierdie oorloë die kinders van die Here geraak het. Die Here lig dus sy kinders vroegtydig in oor al die uitdagings wat nog vir hulle voorlê. Jy weet as 'n mens gaan kyk na moderne profete, as ek hulle so kan noem wat die mense van praat, ons dink aan mense soos Nostradamus en al hierdie wat agterna opgekom het. Weet die profesie is so vaag weg van daar kan dit gebeur en daar kan dit gebeur en dan as daar nou 'n aardbewing is, dan sê hulle sien, dis waarvan ons gepraat het.
waar die Bijbelse profetie is niet zo. Nie. God ja. sê vir ons uitdruklik en duidelik. Precies, ja. En ons wat nou die voorreg het om in die tyd te leef wat ons leef, ons het die geskiedkundige boeken. En as ons die Bijbel en daai by mekaar kan bring, kan ons sien, maar dit is precies soos wat God voorspel het. Daar is nie van, ek meen, hoekom word vooruit al een persoon by sy naam geroep? Ja. Kores, my diensknegt, gaan dit doen. 150 jaar voor het gebeur. Voordat hy is gebore is. So die Here is precies van hierdie goed. Die God wat die wisseling van daar die strijd in die Leste Koninkryk is een lot voorspel het, is duidelijk die God wat die toekomst ken. En hy is waardig, op hom kan ons vertrouwen stel, ons kan hom glo. Die Here is een grote God. Hy is nie een product van mense verbeelding, soos wat die afgode is, wat die mense gelees is. En dan onder by vrale vir ons daar so, gaan lees Jesaja 46 vers 9 en 10. Nou ek wil ons moet dit gauw gaan lees, en dan kyk ons naar die vraag wat hulle vir ons daar vraag. Jesaja 46 vers 9 en 10. Dan sê uitdruklik, dink aan die dinge wat tevore was, van ouds af, dat ek God is, en daar is geen ander nie. Ek is God, en daar is niemand soos ek nie, wat van die begin af verkondig die einde, en van die voortijd af, wat nog nie gebeur het nie, wat sê, my raad sal bestaan, en al wat my behaag, sal ek doen. Amen. Al wat my behaag, God is so groot en machtig, lik niks of niemand om kan stop nie. Ja. En dat bring ons dan by hierdie vraag hieronder. Hoeveel grondbeginsels van die christelike leer bevat hierdie twee tekstverse en wat groot hoop kan ons daaruit put? Maar nou die belangrike een. Dink net hoe vrees aan Jan vers 10 sou wees as onze God nie goedhartig en liefdevol was nie, waar wraaksugtig en gemeen was. Ja, ja, nee. Huh? Iemand wat jy nie kan stop nie. Ek meen, dit is soos, kom ons sê nou maar soos Alexander die Grote. Ons weet, as jy die geskiedenis gaan kyk, die slag wat hy oorwin het teen die mede en die perse, was die mede en perse 10 teen 1 ja. met sy manne. Ja. So vir elke een Griek wat daar was, was daar 10 mede en perse. Nou, in een moderne oorlog waar ons bomme het en machinegewere, kan jy nog sê, ja wel, as die Grieke beter wapentoerusting gehad het. Maar hy was one on one man, yeah. Hand, dit is een swaard teen een swaard en een spies teen een spiet en boorgeskitter en so teen iets ander. So 10 sal oor 1 loop. Yes. Jy kan 10 ouwens stuur om 1 ou dood te maak. Nou, God is nog sterker as dit. Hy die mag om oor alles te loop en alles uit te delf as hy wil, want hy sê dit vir ons, hy die mag. So as hy nie wraaksugtig en gemeen was, dink net wat was ons dan. Ja, maar hy is liefdevol en genadig. Hy is liefdevol en genadig en hy gee ons oor en oor kans. Ja, so anders as die mens saard. Nee? So anders as ons mag het, dan wil ons wreed wees en ons wil wraak. En ons wil mense onderdruk, ons is beter as Ja. Baie dankie, Rian. Marieke? Dinsdag, Rome en die Vors van die Verbond. Die gedeelte wat hy wil hy ons moet lees, is nogal een lang gedeelte. Hulle sê, lees Daniel 11 vers 16 tot 28. Hierdie skrifgedeelte is nogal moeilik om te verstaan, en ek stem saam. Dit is moeilik om te verstaan. Toe ek het eerste keer gelees, toe denk ek, het ek nou reg gelees? Het ek die verkeerde verse gelees? Toe moes ek het weer lees. Nou die vraag wat hulle vir ons hier sê, nie te min, bevat dit beelde wat elders in Daniel verskyn. Watter beeld is dit? Nou hierso kan ons sien dat daar een machtsverandering is van die Hellenistiese konings na heidense Rome. En ons kan sien, dit is waarschijnlijk wat in vers 16 daartoe gedui word, is na heidense Rome. Ek lees van vers 16. En hy wat uit die noorde teen hom kom, sal maak net soos hy wil, en niemand sal voor hom stand hou nie. Hy sal ook gaan staan in die prachtige land, terwyl daar verdelging in sy hand is. Nou, hierdie prachtige land waarvan hulle hier so praat, verwys na Jerusalem. Yes. En die gebied waar antieke Israel gewoon het. Ja. En nou, as ons gaan kyk, dan kan ons sien dat die wereldmacht wat daar die tyd die landstreek oorgeneem het, was heidense Rome gewees. Rome, ja. En die selfde gebeurtenis word ook versinnebeeld deur die horizontale beweging van die klein horinkie mag. Yes. Is hierdie wat heidense Rome so, ja. Wat het sê, wat die prachtige land bereik het. Ja. En nou soos die moontheid, so die moontheid wat op die stadium die wereld probeer oorneem het, was dan nou heidense Rome gewees. En in die versie sê dit ook vir ons, op die sinsnede wat ons kan let om nou seker te maak, is dit Rome, of kan dit een ander een wees,
die sinsnede wat hulle sê, iemand wat een belastinggaarder sal aanstel. Nou, wie anders kan het wees as die keizer Augustus? Ja. Dit, op wie anders kan het daai? Nou, dit was anders tydens hierdie regering van keizer Augustus, wat Maria en Josef vir die volkstelling na Bethlehem moes reis. Ja. En dit sê ook, dit is ook die tyd waar Jesus gebore is. En dan in die vers sê dit, dat hy weer een verachtelike persoon opgevolg sy word. Ja. Nou, Augustus is deur sy aanneemkind Tiberius opgevolg. En Tiberius was bekend vir sy excentriciteit. Ek het geen idee wat dit veronderstel is om te beteken nie, maar ek kan net indink en sy wreedheid. Ja. Nou, bovenal was dit tydens Tiberius se bewind, soos hier die skrifgedeelte aantoon, wat het sê, dit sê in die skrif, vers 22, wat het sê, die vors van die verbond, wat verbreek sou word. Nou, hierdie verbreking is duidelik niks anders as die kruisiging van Jesus Christus. Nie. Yes. Die een wat ook, want Jesus word ook genoem, die gesalfde, een vors. Nou, hierso sê dit vir ons, dat die verwysing na Jesus as die vors van die verbond, is een krachtige baking in die vloei van die historiese gedeelte, want hierso is ons bezig met politieke goeders en die een koninkryk waar die ander een oorneem, en daar kom Jesus, ons redder, uit in yes. Al hierdie dinge van die geskiedenis. Die vors van die verbond, ja. Die vors van die verbond. Nou, al die gebeure, dit sê vir ons, dat al die gebeure van die verlede is ten volle bewaarheid, precies soos God het gesê, dit gaan gebeur, precies wat het voorspel was. Ja. Kan ons sien hoe dit opeengevolg het, en ons kan dus die Here vertrou, ook vir die profesie wat nog nie vervul is nie. Dit weet ons, ons kan op God en sy woord staatmaak. Amen. Die vraag dat hulle vir jy onder vir ons sê, is nogal vir my ietsie wat nogal redelik treffend is. Hulle sê, te midde van al die politieke en historiese gewoel, kom Jesus van Nazareth, die vors van die verbond, in hierdie skrifgedeelte te voorskyn. Hoe help dit ons om te besef dat Christus, te midde van omstuimigheid en politieke strijd, steeds die middelpunt van die Bybel is? Baie goeie vraag daai. Baie goeie besprekingspunt. Kyk gerust na hierdie vraag, weer eens aan die einde van die lesie, vrijdagse kant is daar notas, sit die antwoorde daar, bring het sabbat na die klasje toe. Dit bring ons dan by woensdag die volgende machtsbestel. Hulle vraag ons moet Daniel 11 vers 29 tot 39 lees, en ek wil vraag dat ons na daartoe gaan. 29 tot 39. Op die vastgestelde tyd sal hy terugkeer en in die syde kom, maar dit sal die laaste keer nie wees soos die eerste keer nie, want skepe van die kieters sal teen hom kom, en hy sal magteloos word, dan sal hy teruggaan en sy toren openbaar teen die heilige verbond en optree, en hy sal teruggaan en aggie op die wat die heilige verbond versaak het, en deur hom sal leers op die been gebring word, en die heiligdom die vesting ontheilig, en hulle sal die voortdurende offer afskaf, en die ontsettende gruwel opstel, en die wat godeloos handel teen die verbond, sal hy met vleierij afvallig maak, maar die volk wat hulle God ken, sal vasthou en optree, en die verstandiges onder die volk sal baie tot insig bring, maar hulle sal struikel deur swaard en vlam, deur gevangeneskap en beroving daar lang, en terwyl hulle struikel sal hulle met 'n klein hulp ondersteun word, dan sal baie uit listigheid by hulle aansluit, en van die verstandiges sal sommige struikel om sonder hulle loutering en reiniging en suiwering aan te bring tot die tyd van die einde, want dit sal nog duur tot op die vastgestelde tyd. Die koning sal doen net wat hy wil en homself verhef en hom groot hou bo enige god, en teen die god van die gode sal hy wonderbaarlike dinge spreek, en hy sal voorspoedig wees totdat die grimmigheid ten einde is, want wat vast besluit is sal uitgevoer word, en op die gode van sy vader sal hy nie agslaan nie, en op die liefling van die vrouwe en op enige god sal hy geen ag gee nie, want hy sal homself bo alles groot hou, maar in plaas daarvan dat hy die God van die vestings vereer, en die God wat sy vaders nie geken het nie, sal hy met goud en silver en edelgesteentes en kostbaarhede vereer. So sal hy dan optree teen die versterkte vesting met behulp van 'n vreemde God, diegene wat hy erken,
sal hy baie eer en hulle oor baie laat heers en grond as beloning uitdeel. So hierso sien ons nou Daniël 11 vers 29 tot 39. Praat van een mag wat baie duidelijk uit die heidense Rome mag uitkom en baie van die gewoontes en maniere oorerf. Maar as ietsie niets omtrent hierdie spesifieke mag. Want het sê hierso, hierdie keer nie weer wees soos die vorige keer sal gaan nie. Dis wat Daniël 11 vers 29. So, daar is iets anders daarop treed hierdie mag. Eerstens, sê dit hierso, sy toren openbaar teen die heilige verbond. Dis nou vers 30. Die heilige verbond is natuurlijk die verlossingsplan van God. Dit is die verlossingsplan wat vertel word in die tabernakelsysteem. Wat hy aanval. Wat ons gesien het precies dieselfde gebeur in Daniël 8, nee, in Daniël 9. Tweedens, sê dit, dat hy magte uitstuur wat die heiligdom, die vesting ontheilig, en die voortdurende offer afskaf. Weer eens in Daniël 8 vers 11, het ons dieselfde woorde daar so gekry, waar die offersysteem afgestel word, deur hierdie mag. Hierdie behoort as een geestelike aanval, te weet dat hier Christus' middelaarswerk in die hemelse heiligdom geïnterpreteerd te word. So sien ons, dat daar is parallelle tussen Daniël 11, wat baie keer moeilik is om te verstaan, maar as een mens die ander hoofstukke ken, dan kan een mens duidelijk sien hierdie dinge wat weer terugwys so en toe, en dat kan ons een skim gee oor, waar het praat van hierdie koninkryk, wat diezelfde koninkryk was in die vorige hoofstukke. Derdens, praat het van die ontzettende griebel, wat in Godse tempel gaan plaas gaan word. En oor die ontstemmende uitdrukking in Daniël 8 vers 13, praat van die ontzettende goddeloosheid. En Jesus het ook sy disciples gewaarsku, as hy die gruwel van verwoesting, waarvan gesprek is in die boek Daniël, sien staan in die herkom van God, dat hy wat lees oplet, in die boek Daniël. Dit dui op die rebellie van die klein horinkie en die afvalligheid wat het meebring. Dan vierdens, vervolg dit die kinders van God. Want ons lees in 35, dan sal die vervolging partij van die verstandige leiers tref, sodat die volk gelouter gesuiwer en gereinig kan word tot die einde toe. So, daar word vir hom hierdie vermoë gegee, of hy pas hierdie vermoë toe om die kinders van God, die, soos wat Daniël 8 gesê, die leer of die sterre wat neergewerp is, en Daniël 7 vers 25 praat van diezelfde, waar die kinders van God vervolg word deur hierdie horinkie mag. Let ook vyftens op die volgende serie lesie, die koning van die noorde sal maak soos hy wil, en sal hom verhef en hom groter hou as enige God, selfs teen die ware God sal hy ongehoorde dinge sê, Daniël 11, 36, nou dis geestens verbasend, nee, die klein oorinkie mag doen die selfde, nee? Daniël 7 vers 8, word hy groot dinge spreek tegen God, en Daniël 7 25, waar hy teen die allerhoogste optree, en dan word die vraagje ondergevra, ander ooreenkomste kan ook aangetoon word, let echter op die dinge wat ons reeds in Daniël 7 en 8 ontdek het, wie of wat is hierdie mag, of magsbestel? Hoekom is het so belangrijk dat ons ten spuite van groepsdruk vaststaan by ons siening oor hierdie entiteit sy ware identiteit? So hierdie klein oorinkie mag, en waarvan Daniël 11 hierso praat, is die pauslike mag. En ons moet nie skaam wees of bang wees om dit te sê nie. Want daar is groot druk in die Adventiste kerk, dat ons moet toch nou net nie dit sê nie, maar dit gaan die mense se gevoelens seer maak. Maar ons moet sê wat die Bybel ons leer, is dit nie? Dit is toch ons plig. En ek meen, die feite is daar, die bewyse dat het hulle is, is daar. So ek meen, niemand kan teen feite stry nie. Ek meen, niemand kan ook teen die Bybel wil stry nie, want as die Bybel sê dit so, dan weet ons dit so. Amen. As jy nie jou vijand kan identificeer nie, gaan jy nie weet teen wie jou geveg nie. Ja. En dis nie een geval van dat ons die kerklidmate van die systeem aanval nie, ja. Maar ons wys die systeem uit as die valse yes, systeem. Daar sy. En dit is nou sy dan nie net met die Roomse kerk nie, want nou hy sy, dis jy die dochters, gaan leer, sy sê, ja, dochters gaan terug na hom kom, so die protestante kerke wat wegbeweeg het van Rome af,
hardloop nou allemaal weer terug na toe. En ons kan het zien. Ons kan het in ons eigen land zien. Dit is reeds gebeur, ja. Hoe groot kerk organisaties wat kan ons sê steenpilare in hierdie land was, hoe hulle val. Want hulle hardloop achter Babylon aan. Yes, dis waar. En dis nou maar so. Dit is waar. Ok, dit bring ons dan by donderdag. Ja, donderdag bring ons basis nou weer terug na wat ons by maandagse gedeelte gesien het, die oorlog teen die noorde en die suide, maar hierdie keer vat het ons nou meer na die eindtyd toe, die tyd wat in ons leef en wat net gebeur het, net voor ons bestaan, is nou die oorlog wat jy nou ons nou verduidelik het, waar die noorde en die suide, want hulle sê vir ons gaan lees Daniël 11 vers 40 tot 45, en dan sien ons weer een, maar in die tyd van die einde sal die koning van die suide met hom in botsing kom, en die koning van die noorde sal op hom afstorm met strijdwaans en perderuiters en baie en so aan, en dan gaan hy aan, maar hierdie strijd wat hulle nou van praat, gaan nou meer typologiese strijd tussen die bose magte en die kinders van God, so die koninkryk van God word uitgevat. Hulle sê, die uitdrukking verskyn slegs in die boek Daniël, die tyd van die einde. Een studie van Danielse profesie toon dat die eindtyd in 1798 met die val van die pausdom begin het, en dat het by die opstandingsmore strek. Nou hier is ons gaan kyk, as ons in die geskiedenis ook gaan kyk, dis die tyd wat die Franse koning, Franse generaal Berthier, die paus in gevangen geneem het, en dan moet ons onthou die 1260 jaar, dis waar het geëindig, waar die pausdom, en dit is waar het geëindig het, en dan sê hulle, hier so die koning van die noorde, en eerstens, die is hierdie naam geografisch gesproke op Seleukeus dynastie, toch duid dit in een latere stadium ook op die heidense, en later op die pauslike Rome, maar eindelijk die geestelike vijand van die kinders van die Here. Let ook op die feit dat die koning van die noorde een namaaksel van die ware God is, die levende God wat in bybelsymboliek met die noorde geassocieer word, yes. En dit kan ons sien in Jesaja 14 vers 13. Dan die koning van die suide, aanvankelijk dui dit op Ptolemeusse dynastie in Egypte, suid van die heilige land, en later kom een theologie dimensie by, en dui volgens sommige bybelgeleerdes of ateïsme. In haar kommentaar oor die verwysing na Egypte in Openbaring, sê Ellen White, dit is ateïsme. En dan weet ons, Frankryk het jemal hulle rug op godsdienst gekeer, en Humanism, en ek weet nie wat is nie. En dan praat hulle van die berg van heilige praag, en die oud-testamentiese tye het dit op Sion gedui, die hoofstad van die hartland van Israel. Dit was dus een letterlijke plek in die beloofde land. Na die kruis is Godse kinders echter nie meer aan een bepaalde etnische of geografische herkomst uitgeken nie. Die heilige berg waarvan hierdie skrifgedeelte dus melding maak is symbolies en nie geografies en identiteit nie. Dit dui op Godse kinders in die wereld, wat wereldwijd is. Dit is ons dan wat die Here lief het. En dan belangrik, die laaste paragraaf op donderdagse gedeelte, so dal kan hierdie gebeure soos volg geïnterpreteer word. Die koning van die suide val die koning van die noorde aan. Die Franse revolusie probeer vergeefs om godsdienst uit te roei en die pausdom te oorwin. Die koning van die noorde val die van die suide aan en oorwin hom. Die godsdienstige magsbestel onder leiding van die pausdom en sy bondgenote sal uiteindelik die magte van ateïsme oorwin en dan een koalisie met die verloorders vorm. So hy oorwin eers die ateïsme, maar dan vat hy ook hande met die ateïsme. Yes. Die wat, a friend of mine is a friend of what? Ja, yeah, any of you. Ja, iets van die aard, a friend of my enemy is also my enemy. Enemy of my enemy is my friend. So yes, daar is. So Edom en Moab het die beste deel van die kinders van Ammon sal ontkom. Sommige wat nie voorheen as deel van Godse oorblysel beskou is nie, sal ter 11de uur by hulle aansluit. Die koning van die noorde maak gereed om die berg van die heilige praag aan te val, maar dan sneuvel hy, die magte van duisternis word vernietig en Godse ewige koninkryk word daarna bevestig. Amen. Weer eens die einde wat die vooraf al bepaal is. Dank die Vader. En dit sit het vir ons so mooi uit. Amen. Baie dank hier, ja. Prys die Here vir dit. Amen. By vrydagse gedeelte is hier
wat gekwoteer word uit The Great Controversy, bladzij 62, en ek wil het graag voor ons lees, en ek sal het ook op die scherm sit. Dit sê, geen kerk wat onder Rome gesag was, is lang met rust gelaat, om volgens hulle gewete die Here te aanbid nie. Skaars het die pausdom mag verkry, of sy vervolg allemaal wat weier om haar oppergesag te herken en vermorsel hulle. Een na die ander het die kerk in die knie voor haar gebuig. En hier is die geschiedenis gebeur en het gaan weer gebeur. Maar dier omkoperij. Lees gerust hierdie gedeelte net onder vir verdere studie en baie insiggewend daarso. Kom eens kyk naar die vraag van bespreking. Die eerste vraag is, hoe kan een mens anders sy gevoelens in acht neem sonder om die Bybelboodskap al gaan een Romeinse rol in die eindtyd te kompromeer? Dit is een baie goeie vraag, want soos wat Rian gesê het, ons val nie die mense in die kerk aan, maar die stelsel, recht? Daniel 11, dit is nou vraag 2, Daniel 11 vers 33 sê, en die verstandiges onder die volk sal baie tot insig bring, waar hulle sal struikel dier swaard en vlam, dier gevangenis en berowing daar lang. Wat sê dit algaande die lot van seker van Godse getrouwe kinders? Wat doen hierdie mense voordat hulle in marteldood sterf? Wat kan ons as moderne gelowiges hieruit leer? Baie goeie vraag, want ons is op pad soen te broers en sisters, en ons gaat dit in die oor staar. Vraag 3. Daniel 11 vers 36 sê, en die koning sal doen net wat hy wil en homself verhef en hom groot hou bo enige God, en teen die God van die gode sal hy wonderbaarlike dinge spreek, en hy sal voorspoedig wees, totdat die grimmigheid ten einde is, want wat vastbesluit is, sal uitgevoer word. Aan wie en wat laat het een mens dink? En dan vraag hulle lees Jesaja 4 vers 12 tot 17, as ook 2 Thessalonicense 2 vers 1 tot 4. Dan die laaste vraag, hierso by vrijdag, Daniel 11, 27 en 29 en 35, gebruik die sinslede Lamoet. Dit beteken op die bestemde tyd, oftewel, dit is klaar so bepaal. Wat sê dit vir mens oor God en die feit dat hy die verloop van die geschiedenis bepaal? Het is baie bemoedigend hierdie vir ons. Kyk na hierdie vraag, broers en sisters, baie dankie dat julle saam met ons na hierdie, hierdie lesie gekyk het, los asseblief vir ons kommentaar, geef ons een thumbs up, soos in Engels sê, en registreer. Voordat ons afsluit, gaan ons net Marietjie vra vir ons af te sluit met gebed. Kom ons baag het ons hoofde. Baie dankie, lieve Heer, dat ons hier by mekaar kon wees, dat ons die lesie kon behandel. Ek wil vra dat u asseblief die mense sy harte steeds sal oophou vir dit wat u vir hulle probeer sê, en dat hierdie lesie wat hulle hier geluister het, dat hulle dit in hulle harte sal draai en in hulle verstande, en dat het een verskil sal maak in hulle lewe en ook in ons lewe. Baie dank, lieve Heer, dat ons so bevoorregd is om hier lesies te kan hê wat ons bespreek. Gaan ook asseblief ons saam met allemaal. Ek bid dat alles in Jesus se naam. Amen. Amen. Baie dankie. Tot volgende week. Godsryke seën.